Joh, julle, sommer net voor ons aangaan. Wat 'n spesiale dag. Nou, vandag preek ek en twee van my seuns. In verskillende plekke op die aarde. Lukas begin vanmôre met 'n reeks in Kenia. En hy het gevra ons met hom bid. Ek dink hy het nou al begin, maar hy het vreeslik siek geword in hierdie week. En die ou sê hy hoes meer as wat hy praat, maar hy begin en Erik het ons omtrent op pad uit Duitsland is het, hy moet werk in Duitsland aangekom, en hy preek later vanmiddag by die vluchtelinggemeente, so ons is baie opgewonde daaroor, en wat een voorreg, om saam die Here te kan dien, is dit nie spesiaal nie, baie spesiaal. So was het, bykie meer as 2 weke gelede, toe bel Lukas my, toe sê, hy is nou pad na plek toe, waar daar baie fundamentalistische moslimgroep na by die grens van Somalië werk. En ons het bid vir hom, sy leier het gesê, hy moet my laat weet dat hy gaan, want hy het 'n kans om nie kan terugkom nie. Toch ek, dis nou maar so'n bykie, Lukas ek sê selle, ons kan bykie oordryf en so. Dis seker maar so. En hy is toe daar, maar wat toe met hom gebeur? Hy is toe rikkie daar en hulle is toe, so het in die einde van die eerste dag toe besef, hy het nie sy paspoort nie. Hulle vat toe sy paspoort. Hy het sy paspoort op die bus vergeet. Hy gaan dit toe aangeet. Terwijl hy dit toe nou aangee, toe hoor iemand, een van die polisiemanne daar, en hy spring op sy fiets en hy jaag weg. En Lukas het toe weer sien, toe kom maar 'n bakkie aan en daar spring 16 ouens met gewere af. En hulle gryp hom en gooi hom op die bakkie en daar gaan hulle. Het vat hom 2 dae wat hy daar in hulle plaaslike tronk buiten hem, so 4 bankies, nie mag roer nie, hy sê grootse nood sy hele leven nog gehad, en as hy wil opstaan, as hy hulle sit. En na 2 dae op 'n manier het die ouens op die bus achtergekom, hulle het die paspoort het weer teruggekom. Maar die einde van 'n lang story, gisteraand lees ek op die internet, want hy sê toe vir my, ek sê, hoekom het hulle jou aangehou? Toe sê hy nie, dat hulle 2 groepe wat kwaad was vir hom. Die een groep het gesê, daar is 'n persoon in die dorpie net in Lansaan opgeblaas, en toe hoor hulle van hierdie wit ou, sonder 'n paspoort, en toe reken hulle, hy is die ou wat hulle opgeblaas. Okay. Maar gisteraand lees ek toe, dat die groep wat daar werksam is, precies in die provinsie waar Lukas was, in die afgelope week 9 mense sy koppe afgesny het, omdat hulle gelowiges is. Dit sien ek op die internet, toe besef ek, dit was regtig 'n gevaarlike situasie. Die Here nie getrou nie, dat hy ons bewaar. Jo, julle? Maar dit gaan in hierdie 3, ek het nou al 1 inleidende boodskap gegee, en hierdie volgende 2 boodskappe wat ek gee, gaan dit oor iets wat my baie diep aangeraak het in Hebreërs 11, 12 en 13. Verlede week 'n bietjie gepraat oor Hebreërs 11, 2 weke terug, en vandag raak ons hier aan Hebreërs 12 en dan oor 2 weke Hebreërs 13, en dit gaan eintlik oor God's unshakable kingdom. En dan in die volgende week oor God's unshakable essentials. So julle kan nou Hebreërs 12 oopmaak. Maar gaan julle nou net eers 'n bietjie vertel van Hamburg? As die span terugkom, sal hulle ordentlik terug voor gee. Ek gaan net so 'n bietjie sê. Ons gaan net nou gaan ons so 'n paar foto's wys. So. Dit was nou nogal 'n uitreik. Ons was 'n klomp mense. In Hamburg het ons 'n All-Nation span en 'n All-Nation gemeente. Die span is buitelanders, dus 2 Duitsers en dan 'n paar Amerikaners en 1 Oegandees. Althans Zambier en 'n klein spannetjie. En dan is daar 'n redelike groot gemeente, 'n Farsi sprekende gemeente. Farsi is die taal van Iran en Afghanistan. En dis is gemeente wat bestaan uit omtrent 150 bekeerde moslims, wat in die laaste jaar tot 2 jaar en enkeles van hulle 'n bietjie langer terug by Jesus uitgekom het, en 90% plus van hulle bly nou nog steeds in vlugtelingkampe.
So dis 'n merkwaardige soort gemeente, waar allemaal wat voor jou sit, is bekeerde moslims, en dan sit daar nog omtrent die helfte van die kerk vol met onbekeerde moslims, wat ook kerk toe kom. Dis ongewoon, nee, in die wêreld. Mens nou dink 'n paar jaar terug sou jy so iets in Duitsland kon kry, ondenkbaar. En van hulle het ons gehelp met wat ons daar gedoen het, maar dan was ons 'n hele klomp mense. Dis het allemaal op verskillende plekke gebly. Hoofsaaklik in Airbnbs en gasthuise en so. En dan het die ouens of met die trein of met busse of met karre wat hulle gehuur het by mekaar uitgekom. So span by mekaar thuis, nogal uitdaging. Uit Logos was daar, die hele idee was om 'n klomp kinders om te vat. Uit Logos was daar 6 gesinne met 'n klomp kinders. 10 volwassenes en 15 kinders uit ons gemeente. Dan het daar 1 gesin saamgegaan van NG gemeente Kenridge. Het ook 3 kinders en pa en ma was. Dan was daar 2 mense uit Ermelo, wat ons 2 lofleiers was. En dan was daar uit Jordanië, disipelmakers, Arabisch sprekende ouwens, 3 Arabische tolke, 1 ou van YWAM en 2 ouwens van All Nation. En dan was daar uit Egypte, 'n Arabische tolk. So, nogal 'n klompie mense by mekaar. Ons doel was om, die Here het Marinda ons in 'n droom, toe sy jare wat terug varkriep gehad het, en sy baie siek was, het sy 'n droom gehad, en die droom het sy gesien, die kinders van Afrika speel met die kinders. Sy die woord Syrië in gedachte gehad, maar met die kinders in die vluchtelingkampe. So ons het nie precies geweet wat het gaan beteken nie, ons het net besef, ons met die kinders van Suid-Afrika gaan bekendstel aan die kinders in die kampe. En verder, so ons het beplan, as het so sou uitwerk, dat ons 'n kinderprogram by daai gemeente sou aanbied. Toe ons daar kom, toe sê hulle vir ons, daar is nie eintlik kinders in daai gemeente nie. Ok, en ons het 4 Arabiese tolke, en hulle sê maar, hulle is 'n Farsi sprekende gemeente, hulle verstaan nie Arabiese tolke nie. En ons moet toe die mense gaan haal by die vluchtelingkamp, ons het toe uitnodigings geskryf in Farsi en in Arabiese mense te nooi om te kom, en toe ons nou die 2 dae voor die tyd by die kampe probeer inkom, toe kom ons nie in die kampe in nie, wil ons daar toelaat nie, ons is te veel, ons is te veel moeilikheid, ons kom nie in die kampe in nie, en nou staan ons maar buiten in goed uitdeel, en toe kom hier nie weervoorspelling, het gaan nou verskrikkelijk begin reën. Dis somer in Duitsland, maar het ons nou kort koud gekry vir die paar dae. En ons wil graag die kampe besoek, maar dit lyk toe net nie of ons makkelijk in die kampe gaan uitkom nie. Julle, as een mens so groep lei, ek en my vrou het nie nacht geslap nie, want wat nou? Wat nou? Wat nou? Jy vat al die mense uit land toe en nou lyk het of jy nergens gaan inkom nie, het lyk of die kinders nie gaan opdaag nie, want het reën so baie en die wat gaan opdaag moet in elk geval van verskillende dorpe afry en van verskillende kampe afry, daar is omtrent 300 kampe in Duitsland. 300 vluchtelingkampe. Ongeveer 60 tot 70 duisend vluchtelinge. Dis nou net in, dis nie in Duitsland, die bedoel ek in Hamburg, net in Hamburg, 300 kampe in Hamburg. So jy het geen idee hoe groot ding is dit nie. Die spannetjie wat ons moes help, Jürgen, hulle spannetjie is baie klein, hulle het nog nooit so'n groot groep mense by mekaar gesit, sien nie, ons oorweldig hulle totaal. As ons net daar by hulle kerk aankom om te bid, dan neem ons omtrent die hele plek oor. Nou wat nou? Ek dink dis die afhanklikste wat ek nog in my hele lewe lang met 'n groep mense was. Want tussen ons klomp het ons omtrent 600.000 vlugmyle voorsien om daar te kom. Nou, ons kan ons nie net daar. Maar toe maak die Here vir ons die deur oop. Ons kon glad nie verstaan nie. Ek was so kwaad vir Marco, wat vir ons Syriese tolke gereël het, en ons het ten duurste betaal om hierdie tolke te kry, en hierdie gemeente is dan nou 'n Farsi gemeente. Wat maak ons op die aarde met Arabiese Syrie sprekende tolke, terwyl al die mense daar Farsi is? Wat is die Here se plan? En toe kom daar 1 ou dogtertjie, 19 jaar oud, en naam is Toktam, 'n Farsi sprekende dogtertjie. Sy sê, ek is in Wilhelmsburg se kamp, julle kan saam met my na die kamp toe gaan. Ons het toe besef, die mense sal ons moet nooi, en so die helfte van ons gaan toe na die Wilhelmsburg kamp toe.
Dis nou naby die kerk en naby waar ons gebly het. Sy's 19. 'N Vorige keer toe die hele onduisens daar was, kon ons nie in die kamp inkom nie. Toe sy by die hek kom, toe sien ek hierdie moeilike Duitse wagte, wat is 'n toekamp. Jy kry oopkampe en toekampe, maar by hierdie toekamp. Hulle kom om, dan sê hulle, "Atoktam," en hulle almal begin na hug en druk en almal gesels. Besef ek maar, hier's iets snaaks in hierdie 19-jarige meisietjie. En sy wys, en sy wys vir almal, dis vriende en ewe skielik sê die beampte, "Bring passports, passports, bring passports," en hulle vat almal se passports en hulle sê, "Welcome, welcome, welcome." En toe begin die kinders speel en jy sien net kinders om jou. Toe sien ek hoe lyk 'n vroutjie van vrede, 19-jarige dogtertjie, 9 maande terug by Jesus uitgekom. 'N jaar terug het die Here vir my en vir Marinda kans gegee om in daai kamp. Die groot groep kon nie inkom nie, maar ek en sy was in die kamp. Toe ons in daai kamp staan. Toe sê ek, "Here, sal U in hierdie jaar mense red wat in hierdie kamp by U kan uitkom." In daai jaar wat verby is, 3 maande laat dit ons laas daar was, het Toktam in daai kamp vir Jesus leer ken. Hierdie meisietjie maak vir ons die deur oop. En al die deure gaan oop. Al die deure gaan oop. Dit was so merkwaardig. Dit was so groot. Ons sit, ek gaan nou weer 'n paar foto's wys, ons het saam met die mense geëet, ons het saam met hulle gekuier, jy mag nie daar eet nie. Maar dit kan nie anders nie, hulle kan nie jou ontvang sonder om vir jou te laat drink en te laat eet nie. Dit is net hoe hulle is, dit is die grootste vernedering op die aarde, as hulle nie vir jou kos gee nie. Hulle kry kos daar in die kamp. Hulle mag nie kos maak nie, nou maak hulle hulle kamertjie waar hulle bly toe. Hulle seel die venster, dan maak hulle kos, want hulle soort kos wat 2 dae om voor te berei. Dan nooi hulle om te eet, in die geheim maak hulle kos, sodat ons kan inkom. Julle, dit was net merkwaardig, maar toe ons eers in is, met ons Syriese tolke, raai wie ontmoet ons, almal wat ons ontmoet, is Arabies sprekend. Ons ontmoet omtrent nie 'n Farsi mens nie, ons ontmoet net Arabies sprekendes. En hulle kom omtrent die meeste uit Sirië uit. Die een stad wat my hart omtrent gebreek het oor die internet die laaste paar maande was Aleppo. Omtrent almal kom uit Aleppo. Of hulle kom uit Irak, die wat uit Irak kom, kom uit Mosul. Hulle kom uit die verskriklikste plekke op die aarde. En almal wil net met jou praat, almal wil net, as jy vir hulle sê wie's jy, dan begin hulle net, en hulle begin net, en hulle vertel net vir jou, en van hulle het hulle mense verloor, en van hulle was in die tronk so lank, en van hulle het hulle kinders op die see verloor, en jy kan jou nie indink nie, ek sê op 'n stadium, my mens raak seker ongevoelig vir al hierdie pyn, want soveel pyn het ek in my hele lewe nog nooit by mense gesien nie. Hulle stories van hulle reise, hulle stories van hulle gevangeneskap, hulle stories van dood, hulle vertelling van verwoesting, hulle niks. Maar die eendag sit ons in hierdie een ander toe begin al die huise vir ons oopgaan. En nou is daar sulke, die meeste van ons is individue, maar party gesinnetjies, die een gesinnetjie nooi ons toe. En ons is in, en soos wat ons in is, sit ons en praat. En soos wat ons sit en praat, sien ons hier kom 'n ou wat hy sit so een kant. Ons besef toe, dit moet nou 'n imam of 'n ding wees, want hulle is vreeslik aggressief. Party van hulle, en hy sit en luister, naderhand begin hulle allerhande aanvallende goed praat, en hulle begin stories vertel van wat die Koran sê, en die en daai idee, en ek besef toe ons nou redelik in die moeilikheid, en hier kom een oukie in, en die oukie sê, hy is van Tunesië, hy praat nogal lekker Duits, en toe besef ek my matriektyd self so klein bietjie, en hy vertel, dat 'n interessante ding met hom gebeur, hy sê, hy is 'n moslim, hy sê, maar dit is mos deel van die moslimse boeke, is die Nuwe Testament is ook een van hulle boeke, hy sê, en hy weet nie hoekom nie, maar mense het vir hom 8 Nuwe Testamente gegee. Hy sê, en hy het nou al die Nuwe Testament heeltemal deurgelees. En hy soek na die waarheid. Kan ons hom help om by die waarheid uit te kom? Hy soek na die waarheid. Hy sê, hy gee nou nie om wat wie sê nie. Hy sê, as Isa die waarheid is, wil hy die waarheid vind. Hy soek net na die waarheid. Was net verstommend, hierdie man. Sy het nou gepraat, en na rukkie toe, so 2 dae later toe loop ons om weer raak. Jürgen loop om te raak. Hy, Jürgen kom in die kamp in en Jürgen weet nie eers wie is die ou nie. Ek wees nie, toe sien ek Jürgen praat met Jonas en ek kom by Jürgen en ek sê, dis die ou van wie ek vertel het. En die ou sê vir Jürgen, draai wat sê vir Jürgen. Hy sê, ek het 'n groep. Hy sê, ons is allemaal moslims. Ons lees die Bybel. Ons lees die Nuwe Testament. Maar ons het hulp nodig want ons soek na die waarheid.
sal jy ons help? Sal jy ons help? Sal jy elke eenmaal 'n week met ons kom sit en net saam met ons deur die Nuwe Testament lees? Kan jy glo dat God verlore stukkende mense so lief kan hê? Dat seker baie fantastiese goed gebeur. Die Here is so getrou. Die laaste dag Marinda sal weg. Dus ek hier in die dorp, nou moet ek gaan nou 'n bietjie weer eerig kuier by die stasie. Nou om die stasie te kom moet ek net bus ry. Nou kom ek by die bus, nou staan daar 'n swart ouetjie. Nou sê ek, "Waar jy vandaan?" Hy is van Ghana. Ek sê, "Wat is jou naam?" "My naam is Gideon." Ek sê, "Dis 'n interessante naam, hy's ook nie so groot nie." Nou sê ek, "Gideon, hoe kom ek by die, waar moet ek nou ry?" Nou verduidelik Gideon vir my. Hy sê, "Where are you from?" Ek sê, "I'm from South Africa." Hy sê, "Maybe from Cape Town?" Ek sê, "Yes, from Cape Town." Hy sê, "One year ago I met a lady on the bus. She told me she's from Cape Town." Ek sê, "What did she look like?" Hy sê, "She was not very young, but she had long blonde hair." Ek sê, "Okay, what did she tell you?" Hy sê, "She told me that she's been married for 50 years. Hy sê, "I think 50 years. Ek sê, "That's very long, but I think it's my wife. My vrou vertel altyd vir daai mense hoe lank sy getroud is. Toe weet ek is Marinda." Ek sê, what did she tell you? Hy sê, "No, she prayed for me. She prayed for me that I will follow Jesus. And I want to become an architect. And I had no hope. She prayed for me. And sir, I just want to tell you, I always thank God for Cape Town. Because that woman prayed for me. And I am now a student studying architecture. And sir, I am following Jesus." 1 jaar later, in daai reuse stad, loop ek 'n man raak wat op die bus vir my vertel, my vrou het 'n jaar terug die evangelie vir hom gebring. Hy volg nou vir Jesus en hy word argitek. Is ons God nie groot nie? Wow. Wow. Sjoe. Ek vra vir die groep, wat was vir julle die hoogtepunt van hierdie hele uitreik? Die een sê, elke oggend wat ons by mekaar gekom het om net saam in die teenwoordigheid van die Here te sit. Ek sê, al hierdie wonderlike goed wat gebeur het, hy sê, ja, dit was wonderlik, hy sê, maar die wonderlikste was, dat het tyd was, wat ons, vir ons kinders kon bid. Dat het tyd was, wat ons, vir mekaar se kinders kon profiteer. Hy sê, kan jy dink, hoe anders sou my lewe gewees het, as ek, toe ek 16 jaar oud was, so klomp mense om my gehad het, wat in my lewe so ingespreek het. Hy sê, dit maak my eintlik so hartseer, dat ons Duitsland toe moes kom om dit vir mekaar te doen. Dit het my baie diep aangeraak. Want julle, is dit nodig dat die mense uitreik Duitsland toe moet hê, voordat ons regtig vir mekaar liefde wys? Voordat ons regtig 'n familie word, wat regtig in mekaar se kinders belangstel? Liefde verander alles. Die man wat die gemeente lei, hy's 'n Iranier uit, althans 'n Afghaan uit Kabul. Sy naam is Azad. Ons sê, Azad, wat het jou lewe verander? Wat het gemaak dat jy die Nuwe Testament glo? Waar het jy gelees? Hy sê, nee, is nie waar ek gelees het nie. Ons sê, wat het jou lewe verander? Hy sê, hier het 'n man aangekom, 'n Amerikaner, Trent Martin. Ek sê, what did Trent Martin do to you? He said he loved me to bits. He loved me to bits. He loved me so much I could not ignore his Jesus. Dis al julle. Eilik waaroor dit gaan. It's time for us. Is tyd dat ons mekaar so lief moet hê. Dat mense sal sê, maar ons kan mos nie wegbly uit hierdie gemeenskap nie. Weet julle hoe bid hulle vir mekaar se kinders? Weet jy hoe gee hulle vir mekaar om? Weet jy hoe kuier hulle saam? Weet jy hoe lekker is dit vir hulle om saam kind van die Here te wees? Weet jy wat 'n verskil maak hulle in die stad? Want hulle liefde maak die groot verskil. Ek kan eintlik nou amen sê, maar ek moet nou begin preek. So wat my sal bybly is daai kratte waarin die mense gebly het. Kom ons kyk, kom ek wys net vir julle so 5 voet. So lyk 'n vlugtelingkamp. Hulle maak die kampe nie te groot nie, daar is maar een deel, daai kamp bestaan omtrent uit 6 sulke dele. Maar elkeen van daai 2 venstertjies is nou 'n krat. Dit is 'n gewone skeepskrat en in so 'n krat bly 'n gesin of bly 4 volwassenes. Goed. Daar is hulle besig. Ons besig, die ou hier met die groen hempie op die kant.
Dis een van ons tolke, hy is besig om daar die evangelie te deel met iemand uit Sirië, net langs hom. Sal sien, hulle gee altyd iets om te drink. Gaan maar aan. Ja, dit was die wonderlikste. Ons kinders het so met hulle kinders gespeel het. As die kinders begin speel, is die ouers daar. Kinders speel nooit alleen nie, of 'n mama of 'n papa kom saam. Daar sit ons, en daar is ek, sien vir Marie Pieter, ek, Adel, dis ons Ermelo lofleier, en hier so sit Nathan, hy is ons tolk, hy is eindelijk een disipelmaker in Syrië, die plek met die naam Erbil, hy en sy vrou, en hulle twee kinderkies, die eniekie word gebore een van die dae, en die ander een is nou 'n paar maande oud, hulle gesinniekie bly alleen in die stad, want die Here het vir hulle gesê om te gaan. Daar is ons nou binnen in een van die kratte, bezig om te eet, in die hoekie sien julle verdien, en hier is Marinda, daar is kinderkies, ga maar voort. Ja, die kinderkies, hulle het al die deur oopgemaak. Nog een. Daar is hulle bezig om te praat. Sien jy, hierdie ou wat nou hier voorstaan met sy selfoon, hy is dat die iemand sê, hy die Bybel deurgelees. En hy soek hom net antwoord. So het gelyk, elke keer as jy in die krat inkom, jy moet skoene uittrek. Party mos ook 'n hoop skoene gewees. Dis 'n wonderwerk, het so baie mense toegelaat word, om in hulle huisies in te gaan. So lekker ete, sien julle daar. Dit was die laaste dag, toe is Erik ook by. En hy is allemaal net bezig om te gesels. Hierdie ou meisie hier voor moet die rooi, met die rooie hempie aan, met nou, sy is die een, sy is die 19-jarige Toktam, sy is Godse vrou van vrede in die kamp. Hierdie man, kan jy sien hoe blink hy oog is, jy sien hoe blink hy oog is, toe hy vir Jesus leer ken het, hy het Jesus leer ken in Iran, toe hy op pad was, en toe die imam hoor, hy het vir Jesus leer ken, word hy in die plein ingevat, en in die plein het hulle om met een kats het hulle vir hom 16 ouwe gegee. Sy vraag vir hom, was het verskrikkelijk? Hy sê, nou, what a honor. What a honor. What a honor. Daar is ons kinders, die vluchteling kinderkies, kon ons kinders, Stefan Klaas en hulle sy dochter, hulle kon het nie ons kinders uitlos nie, hulle is nie gewoond om liefde te kry nie. Het is wel lieflik, sê hulle, die kinderkies, o, het was lekker. Daar speel hulle, Christian, sien jy, ja, van Wyk, ja, speel vrotteier. Mens kan vrotteier speel in Engels en in Arabies. Ja, daar is een oopkamp. Sien, hy lyk nou al bykie beter. Daar kan mens ingaan sonder een paspoort. Ons het later die kamp ontdek. Dis wanneer mense, as hulle eerst hulle Duits deurgekom het, en kom hulle in een oopkamp, dan mag hulle begin werk. En dis een permanente kamp. Ja, hy denk, dis omdreend dit, is daar nog? Dis klaar. Ja. Sjoe, oké. Okay. Terwyl ons in een van die kampe is, in een van die kratte is, by een gezinniekie, toe die een gezinniekie so op een A3, het hulle klompie foto's geplak. Nou vraag, what's this? Nou sê die vrou, it's our earthly dream. Nou sê ek, what's your earthly dream? Sy sê, boe aan is daar so een plekkie met een boekie, sy sê, a holiday. En ek sien daar sulke vroukie met mooie bene en blink skoene, en ek sê, what's that? Sy sê, to be able to buy clothes. Dan is nog so'n prentjie van 'n kar, ek sê, en dit, sy sê, die man sê, it's our dream to own a car again. Dan is nog so'n fotokie van 'n opa en 'n oma, saam met kinderkies, ek sê, en dit, sy sê, to be reunited with our family. En dan is nog so'n fotokie van 'n klein fietsie, 'n driewiel. Hulle sê, this is the dream of our son. En ek sê, what have you had? Hulle sê, oh, we've had a double-story house, typical Syrian house, big house, courtyard in the middle, we had 2 cars, we had a wonderful life in a wonderful country. Sê, Syria is the most beautiful country that the world has ever had. Hulle sê, this is what we've had. En ek sê, die woorde verlaat my voordat ek ontdink. Ek sê, now you've lost all. Sy kyk vir my en sy sê, no sir, no, this is just a little bit of a worldly dream. But you know, we've got everything. We've got everything. We've got everything. We've got Jesus. We've got everything. Sy sê, look around you, what do you see? En daar sit 'n klomp mense in die krat. Hy sê, can you see we've got a family? Sy kyk my so, sy sê, Germany,
Yes, we don't have a country, but do you know, sir, we've got a kingdom. A kingdom? En toe denk ek aan die Hebreërs. En toe sê ek van ja, 'n onverganklike koninkryk. Dis wat julle het. Julle het waarlik so baie. Ek wil saam met julle daai stukkie lees in Hebreërs 12. Ga eintlik in Hebreërs word die ou bedeling teenoor die nuwe bedeling gestel en dan word daar eintlik vir die mense gesê wat het hulle nou in Christus? Begin saam met my lees hier by vers 22. Ek lees nou in die nuwe vertaling Bybel. Nee, julle het aangekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, by die hemelse Jerusalem en 10,000 engele, by die feestelike byeenkoms, sê die Hebreërskrywer, en die gemeente van eersgeborenes wat opgeteken is in die hemel, en by God, die regter van allemaal, en by die geeste van die regverdiges wat vervolmaak is. En nou niks daarvan onthou nie, onthou nou hierdie. En julle het aangekom by Jesus, die middelaar van 'n nuwe verbond. Hy so aangespreek van hierdie vlugtelinge, hulle het aangekom by Jesus, die middelaar van 'n nuwe verbond, en by die bloed wat besprinkel is en wat sterker praat as die van Abel. Dan sê vers 25, sien toe dat julle hom wat praat nie verontagsaam nie. Sien toe dat julle hom wat praat nie verontagsaam nie. Want as hulle nie ontvlug het, toe hulle hom wat hulle op aarde gewaarsku het verontagsaam het nie, ek sal net verduidelik wat dit beteken, soveel te meer ons, as ons die rug draai op hom wat ons van die hemele af waarsku. Destyds het sy stem die aarde geskud. Hy praat eintlik nou daarvan toe die volk by Sinaï was en Moses teen die berg op is. Destyds het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy die volgende aangekondig. Nog een keer sal ek nie net die aarde skud nie, maar ook die hemel. En hierdie uitdrukking nog een keer wys op die verandering van die wankelbare dinge, die geskape dinge, sodat die onwankelbare dinge sal bly. Daarom, hierdie is ons kernvers, daarom, terwyl ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en God daardeur op 'n welgevallige wyse dien met eerbied en ontzag, want ons God is inderdaad 'n verterende vuur. 'N unshakable kingdom. Vers 28 sê, daarom, terwyl ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees. Die engel sê, let us hold on to grace. En God daardeur op 'n welgevallige wyse dien met eerbied en ontzag. Soos wat ek net nou gesê het, die Hebreërskrywer, sy hele boek gaan oor hierdie laaste lied wat Rainer hulle gesing het. Cornerstone. Jesus, hy is alles wat saak maak. Wanneer hy vir ons vertel van die mense van geloof, dan sê hy, vergeet die mense, onthou net hulle geloof. Moenie kyk na hulle omstandighede nie, kyk na hulle geloof. Ek het in hierdie 2 weke in Duitsland gesien. Mense se omstandighede, die wat Jesus volg, kan verskriklik sleg wees. Ons dink God waarborg ons goeie omstandighede. Dis nie wat die woord sê nie. Ons omstandighede kan ontsettend sleg wees, maar ons kan vrede hê omdat ons Jesus het. Die Hebreërskrywer sê, moenie eers kyk na hulle uitkomste nie, baie van hulle is baie goed beloof, en hulle het dit op hierdie aarde nie gekry nie, anders het na hulle kry. Moenie kyk na wat hulle beloof is nie, kyk net na Jesus. Kyk na hulle geloof in Jesus. Weet julle wat het ek geleer in die dag? Al wat jou behou op hierdie aarde, is jou geloof in Jesus. Al wat jou behou op hierdie aarde, is jou geloof in Jesus. Sy genade is inderdaad genoeg. Hebreërs 12 vers 2 sê, hou jou oog gerig op Jesus, want hy is die volleinder. Waarvan? Van die geloof. Is net Jesus wat maak, Here, julle, dat ons deur al hierdie goed gaan in geloof bou. Ek het vir soveel van hulle gesê, Moslems gesê, did you keep your faith in Allah while you were going through all these trials? En elkeen van hulle het gesê, sir, it was almost impossible. En elkeen van hulle wat vir Jesus ontmoet het, ek sê, could you keep your faith? They said, yes sir, there was nothing but our faith that we could hold on to.
Julle, daar kan 'n dag in 'n mens se lewe kom dat daar niks anders is waaraan jy kan vashou nie as net jou geloof in Jesus Christus. Vers 25 sê, moenie hom veronagsaam nie. Moenie hom veronagsaam nie. Eintlik gaan dit in hierdie boodskap wat die Hebreërskrywer oor praat, gaan dit daaroor wat maak ons as God met ons praat? Wat maak jy as God met jou praat? Ek het met soveel mense in hierdie 2 weke gepraat wat gesê het, wat het jy gemaak toe God met jou praat? Wat het jy gemaak toe jy besef Jesus is die antwoord? En elke besluit wat hulle gemaak het, het lewensgevolge. Soveel van hulle word deur hulle familie verwerp. Daar was een meisiekie, sy is vreeslik oulik. Sy is 'n Farsi spreker, sy kom uit Iran. Sy sê sy kom uit 'n geweldige ryk huis. Sy sê sy weet dat haar familie het omtrent 8 wonings. Sy sê sy het op 'n stadium getel tot sy meer as 60 pare skoene. Sy het alles wat op die aarde sy kan hê. Sy sê, and then I chose Jesus. Sy sê, and then, sy sê, my father rejected me. He said, from now on, to me, you are less than a whore. From now on, I do not consider you as my family. From now on, I do not consider you as a person. If I find you, I will kill you. Hulle het haar in die geheim uitgevlieg met haar ma se geld uit Iran uit. Sy sê sy het geland in Duitsland en toe sy die oproep van haar ma kry, toe sê haar ma vir haar, I am so grateful you are safe because they are at the house now. Your funeral is within 2 hours. They will stone you. But praise God, you're not here anymore. Haar pa het gereël dat sy doodgemaak word. Julle, wat maak jy as God met jou praat? Gaan jy hom veronagsaam? En dan sê hy vir die Jode daar, hy sê, julle voorouers, daar by Sinaï, hulle het God veronagsaam. Hy verwys na Exodus 19 vers 18. Hy sê, daar by Sinaï, wat het toe God met julle wou praat? Wat het julle gesê? Wat het julle voorouers gesê? Hulle wou nie hoor nie. Hulle het vir Moses gesê, nee, ons wil net nie hoor nie. Ons wil net nie hoor nie. Ons wil nie hê wat hy gee nie. Om die minste te sê, van hulle gesê, ons kan sy woord nie verdra nie. 'N persoon in die straat het vir ons gesê, how do you dare to come and tell people about Jesus? We want nothing from him. We don't want to hear anything. We don't want to hear anything. Wat maak jy, wanneer God praat? En die Hebreërskrywer sê, dit was in die ou bedeling, dit was voor Jesus. Hy sê, God het eintlik van die aarde afgepraat. Ek kan weer daai stukkie gaan lees. Maar dan sê hy in vers 26, daar gaan nog 'n keer kom. En dan gaan die aarde weer skud, want daar in Exodus, staan daar, as jy gaan lees daar in Exodus, staan daar, die aarde het geskud, het het gerook en het het gebewe. God se stem was so sterk. En dan sê hy, nog 'n keer sal ek die aarde skud en ook die hemel. Wanneer verwys dit? Wanneer verwys dit? Verwys na Jesus se koms. Dit verwys na Jesus se wederkoms. Nog 'n keer sal ek die aarde skud. God het die aarde geskud toe Jesus aan die kruis gehang het. Die gordyn na die voorhangsel het oopgeskeur. Daar was 'n aardbewing. God skud die aarde, maar hy sê hy skud nie net die hemel nie. Die hemel het geskud met Jesus aan die kruis. Die hemel het geskud toe God in sy seun Jesus sy lewe gegee het vir verlore mense. Hy sê, dan gaan baie gebeur. Hy sê, geskape dinge sal tot niet gaan. Geskape dinge sal tot niet gaan. Alles sal verander. Ek het nou baie van die vlugtelinge se lewens gekyk en besef, hier op die aarde, waar kan die mense lewe so vinnig verander. Wat sal bly? Wat bly? Wat is jy seker van? Vers 27 sê, net die onwankelbare sal bly. Net die hemel sal bly. Net die hemel sal bly. Een man sê vir my, we are so glad that you came to us. Sir, we are praying for you. I say, you are from South Africa. Ek sê, ja.
I say, we remember last year when you came. I say, we've been praying for your country. It's not that stable, is it? I say, no. I say, tell your people to be ready. I say, julle kan môre vlugtelinge wees. I say, ons het nie gedink, dit sal ooit in Syrië gebeur nie. Maar wat bly wanneer alles wankel, net die onwankelbare. Soveel van hulle het gesê, die onwankelbare, Jesus, het gebly. En dan sê hy in vers 28, terwyl ons een onwankelbare koninkryk ontvang. Ons ontvang die onwankelbare koninkryk nie eers in die hemel nie. Ons ontvang die onwankelbare koninkryk hier op die aarde. Ek het mense binnen in een krat gesien bly. En binnen in die krat, terwyl daar nog 20 mense in die krat inpas. Ek kan nog nooit in my leven so baie mense in so klein plekje sien eet nie. Sê die een over my, Sir, this house of mine became heaven today. This house of mine became heaven today. It's the first time I receive visitors. Sir, can we sing? Ek sê, what will the Muslims say when they hear us sing? I say, sir, who cares what they say? They must hear the voice of Jesus. They must hear how heaven sounds. Toe begin ons sing. Ons het in Afrikaans gesing, ons het in Syries en in Arabisch gesing, ons het gejubel voor die Here, ons het gedans. Die een het boop sy bed gespring en sy skoene uitgespring en gesê, Jesus is hier, he's with us. Julle het 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Hoe ontvang een mens het? Ek het dit net weer en weer gesien, deur in Jesus te glo en deur hom te volg. En dan, wat sê die Hebreërs skrywer, as jy dit ontvang het, wie van julle dit ontvang? Weer die onwankelbare koninkryk ontvang. Wees dankbaar. Die Engels sê, let us hold on to grace. How do you hold on to grace? Wat is grace? Grace is dat die ewigheid is ons beloof. Die Hebreërs skrywer sê, ons word rein verklaar deur God. Ons gaan die loon ontvang, die ewige loon. Dis wat genade beteken. Wees dankbaar, maar die Hebreërs skrywer sê, wees nie net dankbaar nie. Die Hebreërs skrywer sê, wys dit. Die een vroukie sê vir my in ons groep, hoe sal ek ooit weer dieselfde kan wees? Ek sê, wat bedoel jy? Sy sê, vir 'n week lank wys ek in alles wat ek doen, dat ek in Jesus glo. Sy sê, weet jy hoeveel dae in die Kaap gaan verby, wat ek het nooit wys nie. Wat my gesin dit nie eers kan sien nie. Sy sê, hier het my totale perspektief verander. Al wat oor my hele lewe hier gaan, is Jesus, mag dit nooit weer verander nie. Toe ons op die lughawe staan, toe sy sê, ek wens ek hoef nie weg te ry nie, want hier is Jesus alles vir my. Wees dankbaar, wys dit. Hoe wys jy dit? Met 'n innerlike gesindheid. Deur eer en ontzag, sê die Hebreërs skrywer. Dit kom van binne af. Is nie 'n uiterlike ou dingetjie nie. Jy wys dit van binne af. Hoe? Luister met die grootste eerbied na hom, sê die Hebreërs skrywer. Luister met die grootste eerbied na hom. Iemand het oor hierdie gedeelte gesê, we are responsible for responding to God's voice. God speaks, but we are responsible for responding to God's voice. Julle weet, mense is nie geneig om na God te luister nie. Mense is geneig om na jouself te luister. Mense is geneig om na jou eie vrese te luister. Mense is geneig om na jou eie begeertes te luister. Vraag my, mense is geneig om na jou eie vrou te luister. Mense is geneig om na jou kinders te luister. Mense is geneig om na ander te luister. Maar die Hebreërs skrywer sê, wys jou dankbaarheid deur te luister na God. In hierdie jaar, ek het die preek maak, toe dink ek aan, ja, ek dink ek het 'n paar keer na die Here geluister, maar twee keer wat, ek dink wat ek anders opgetree het as wat ek beplan het. Ek weet, ek was die laaste jare wat ek klomp keer weg uit die gemeente uit, en dit laat my partymal baie ongemaklik voel teenoor die gemeente. En daarom het ek hierdie jaar besluit, ek gaan twee goed mis. Ek gaan nie die byeenkomst van Angus bywoon nie, en ek gaan nie Duitsland toe nie.
Want ek gaan ook nie Duitsland toe nie, want ek het na my eie beursie geluister, ek het nie geld gehad nie. En 'n week voor die Angus ding met Paasnaweek toe, toe kom staan ek by die tafel en Rudy en nog 'n paar staan daar en toe ons aan die tafel sit, ek dink dit was Wim en Rudy, sê toe, hoorie, ons wil net vir jou sê, ons het oortuig die Here sê, jy moet gaan na die gebedsbijeenkomst toe. Jy het van die Here gehoor, it's time for us to pray, jy kan nie nou wegbly nie. Marinda sê vir die jongens en nou klaar besluit, ons gaan nie. En net daar sê ek, is julle seker die Here sê so, en hulle sê ja, ek sê wel, dan sal ek gaan. Dit was vir een van die hoogtepunte van my geestelike lewe, hoe die Here daai dag met my daar gepraat het. En Marinda het hierdie tripje gereel Duitsland toe, en ons het gehoop, daar sal 5 mense of 6 mense saam gaan, 2 volwassenes en 4 kinders. En toe word het een groep van saam met die tolke 37. En dit was nie makkelijk om hulle te bestuur nie, want het het gereen, die mense het op verskillende plekke geblei, soos ek al gesê het. En terwyl ons by Angus is, ek was gehoorsaam daar, toe kom my vriend na my toe, ou uit Ermelo, en hy sê vir my, jy moet vir jou leiers gaan vra, maar ek het 'n oortuiging in my hart, die Here wil hê jy moet gaan. En as jy vir die Here ja sê, sal ek jou die geld gee om te gaan. Toe het ek met die leiers gaan praat, by die Here gehoor, en ek het gegaan. Ek dink, dit wat daar gebeur het, gaan dit wat ons in die gemeente doen, en die manier waarop ons sendingwerk doen, die manier waarop ons baie dinge doen, vir tyd en ewigheid verander. Ek het met my oë gesien hoe belangrik is dit, om sulke klein kindertjies te gaan blootstel aan die werk in die veld. Ek het gesien hoe dit gesinne aanraak, ek het gesien hoe dit hulle verander. Ek wil vir jou vra, is jy bereid om God nie te veronagsaam nie? Is jy bereid om te luister wanneer hy praat? Is jy bereid om op te staan wanneer God sê, staan nou op? Is jy bereid om te doen wat hy vir jou sê? Want weet jy, jy het 'n onwankelbare koninkryk ontvang, my vriend. Jy moet jou dankbaarheid wys. Kom hier van binne af. Eerbied en ontzag vir die grote God. Mag die Here ons genade gee om in die rest van ons lewe meer dankbaar te wees en dit meer te wys deur net gehoorsaam te wees wanneer hy praat. Amen.